Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd waar ons praat oor 'n nuwe begin, 'n nuwe seisoen, nuwe geleenthede, nuwe mooi goed wat die Here in jou en my lewe kan doen. Nou vandag gaan ons praat van wat van 'n nuwe brief. Wees 'n nuwe brief vir die Here wat die wêreld kan lees. Hoor hoe skryf Paulus dit aan die Korinte in 2 Korintiërs 3 vanaf vers 3 af. Hy sê: "Julle self is die bewys dat die Here my geroep het om die goeie nuus uit te dra. Julle is soos 'n brief wat in my hart neergeskryf is en wat ek elke dag lees. Natuurlik lees al die ander mense wat ek elke dag met julle te doen het, julle ook. Hulle kan sien dat julle lewende briewe van Christus is. Toe ek daar by julle gepreek het, het hy in julle lewe begin skryf. Onthou, Christus het nie gewone ink gebruik nie, nee. Hy het die gees van die lewende God gebruik. Hy het ook nie op kliptafels geskryf nie, maar op die tafels van julle hart. Hy het julle splinter nuut gemaak." Paulus skryf hier en sê, God het op jou hart het hy 'n nuwe storie begin skryf. Dis soos 'n skrip van 'n, kom ons sê, 'n fliek. En jou lewe is daai fliek. Jou lewe is daai brief wat afspeel voor ander mense. Die dag toe jy tot bekering gekom het, het jy jou hart oopgemaak en sê, Here, begin skryf. Jy het hom eintlik toestemming gegee. En hy het 'n nuwe storie met jou lewe begin skryf en ander mense sien daai storie. Ander mense sien jou verhouding met God en sien hoe speel dit af. Ek wonder hoeveel van ons besef regtig, ons lewens is 'n storie wat vertel van God se genade. En dan soveel van ons probeer hierdie storie dooddruk. Ons raak die pad byster, ons gaan weg van die storie af. Ons vergeet wat ons doel, ons vergeet waarom skryf hy in my hart, dat mense kan sien, ek het splinter nuut geword. Wil jy nie terugkeer na sy storie toe vir jou lewe nie? Wil jy nie terugkeer en sê, Here, wat sien mense in my lewe? Wat lees hulle in my lewe? Hoe duidelik is die storie van Christus in my lewe geskryf? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat u hierdie meesterskrywer is en u kan die mees onbeskryflike storie met my lewe skryf. Ek moet u net toelaat. Ek moet toelaat dat u deur my lewe praat en musiek maak en u self verheerlik. Daarom gee ons ons lewens en sê, skryf Here, skryf u storie met my lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.